Het jy al ooit gewonder hoekom sommige spanne floreer terwyl ander sukkel? Die geheim lê dikwels daarin effektiewe delegering. Dit gaan nie net oor die aflaai van take nie, dit gaan oor jou span bemagtig om nuwe hoogtes te bereik. Doeltreffende delegering begin met die definisie van duidelike rolle, take en verantwoordelikhede vir die span. Lede. Projekbestuurders assesseer elke spanlid se sterkpunte en ken take toe wat by hul span pas. Vaardighede. Kommunikasie is noodsaaklik om te verseker dat gedelegeerde take ten volle verstaan word deur diegene verantwoordelik. Gereelde opvolgings en ondersteuning help spanlede om op koers te bly en enige probleme aan te spreek. Uitdagings. Delegering van gesag laat spanlede toe om besluite te neem en eienaarskap te neem van take. Deur meetbare doelwitte vir gedelegeerde take te stel, kan die bestuurder vordering monitor sonder mikrobestuur. Ten slotte, effektiewe delegering behels duidelike kommunikasie, vertroue en die verskaffing van ondersteuning aan spanlede. Deur delegering te bemeester, kan projekbestuurders produktiwiteit verbeter en hul span bemagtig. Dankie dat u by ons aangesluit het.